Goeiemôre vriende en baie welkom by ons oordeenkings op hierdie Saterdagoggend. Ja, ons is redelik vroeg want ons is op pad daar na Treverton skool toe waar ons vanoggend weer pannekoek bak. So as jy enigstens daar verbyry of in die omgewing is, kom sê gou-gou hallo. Kom maak 'n draai, dit sal lekker wees om u te sien. Vriende, ons lees Johannes 15 vanaf vers 26. Wanneer die Parakleet kom wat ek van die Vader af aan julle sal stuur, die Gees van die waarheid, wat van die Vader uitgaan, sal hy oor my getuig. En julle moet ook getuig, omdat julle van die begin af by my is. Geliefdes, ongelooflik die fokus wat die Bybel het. Anders as wat sekere mense of sekere kerke het. Die Bybel se fokus op die Heilige Gees is dat dit die Gees van waarheid is en dat dit oor Jesus getuig. Die Heilige Gees oortuig my en jou oor wie Jesus is. Dit is baie belangrik in die Bybel. En dan, wanneer ek dan die Heilige Gees het, is dit ongelooflik hier, dan doen ek ook dit. Dan getuig ek van Jesus. Baie belangrik in die Bybel, is dit baie interessant. Mense wat die Heilige Gees het, getuig van Jesus en hulle praat oor Jesus. Nie oor die Heilige Gees nie. Die klem val nie op die Heilige Gees nie, die klem val op Jesus. En dis hoe mens weet of iemand waarlik God se Gees het. Want die klem val nie op my nie, ek is op die agtergrond, ek maak eintlik die saak nie. Nee. Die klem val op Jesus. So kan ons dit hoor en kan ons leer hoe om ons lewe sensitief en sinvol oor Jesus te getuig. Amen. Here almagtige God, baie dankie dat ons ook hierdie teks mag lees, dankie dat ons dit het. En ja, Here, ons belydenis is dat Jesus die Here is, dat Jesus God is. En ons weet dit kan ons net deur die Gees doen. In die naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Vriende, mag jy 'n baie mooi en 'n baie geseënde dag hê. Totsiens.